Goeiemôre aan almal wat vandag stil word saam met my op ons Sondag stil word afspraak. Ek sit hier in die skemer op Saterdagmiddag en ek beleef die rustigheid van die natuurskoon. Mag die Here beide vir jou en vir my ook seën met sy woord vandag. Ons lees vandag uit Romeine 'n kragtige teks oor die realiteit van God se bestaan wat vir geen mens verborge is op aarde nie. En ons lees dit uit Romeine 1 vers 18 tot 21. Daar staan, want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor al die godloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid wil onderdruk. Dan sê hy vers 19, omdat wat van God geken kan word, in hulle openbaar is. Want God het dit aan hulle geopenbaar. Vers 20 sê, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verontskuldiging het nie. Omdat hulle, alhoewel hulle God geken het en geweet het van hom, hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle het dwaas geword in hulle oorlegginge en hul onverstandige hart is verduister. Nou die eerste gedeelte uit ons teks vandag probeer Paulus 'n belangrike beginsel huis toe dryf vir jou en vir my. Kom ons lees dit weer om te hoor wat sê hy. Want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor al die godloosheid, oor al die dinge wat mense verkeerd doen en al die ongeregtigheid van mense wat in ongeregtigheid die waarheid probeer onderdruk. Paulus probeer vir ons sê dat ons almal gebore word met 'n ingebore bewustheid van wat reg en verkeerd is. En verder het God vir ons sy weë en gebooie gegee waarmee ons groot geword het, wat ons die onderbou gee waaruit ons gewete uitgemaak word. Nou hierdie bogenoemde veiligheidsmeganismes se rol is om te keer dat ek en jy die waarheid nie moet onderdruk nie. Die waarheid van God se bestaan en van sy weë. Paulus sê egter in die teks dat ons 'n ingeboude alarm het in ons gewete wat moet afgaan wanneer mense probeer om God se bestaan te probeer onderdruk. Dit is die toren van God wat uit die hemel geopenbaar word, wat vir jou en vir my hierdie veiligheidsbeginsel is. Die tweede belangrike ding wat Paulus wil sê, gaan oor die bestaan van God wat betwyfel word deur mense wat probeer beweer dat God nie bestaan nie en dat God 'n mite of 'n fabel is. Hy sê in vers 20, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle of enige iemand geen verontskuldiging het nie. Wat Paulus in wese sê, is dat die totale skepping helder en duidelik die outeerskap van God se kosmos, sy skepping en sy uitspansel uitskreeu, sodat niemand eendag sal kan sê dat hy nie geweet het dat daar 'n God is nie. Om homself daardeur te probeer verontskuldig omdat hy nie die knie voor God en meer spesifiek voor Jesus se heerskappy gebuig het. Die laaste belangrike ding wat ons vandag uit Paulus se mond moet hoor, is dat wanneer ons opsetlik ons gewete verkrag en die waarheid van God se bestaan en ook
die werking van sy gees hier op aarde onderdruk, dat ons in ons harte en gedagtes deur ons eie dwaasheid en vleeslike slimmighede in ons verstand verduister word. Hoor wat sê die teks in vers 21. Omdat hulle alhoewel hulle God geken het en gesien het in sy skepping, hom nie as God verheerlik of gedank het nie, maar hulle het dwaas geword in hulle oorlegging en hulle onverstandige hart is verduister. Kom ons waak daarteen. Om na mense te luister wat God se bestaan probeer ondermyn en probeer afmaak as 'n mite, wat sy weë en gebooie probeer ongeldig maak en sodoende ons uit ons vastigheid wil verwilder en uittrek. 2 Petrus 3 vers 15 tot 18 sê hierdie belangrike woorde: en ag die lankmoedigheid van onsse Here as saligheid. Hoekom? Terwyl hy nie kom nie, is daar nog tyd om gered te word. Soos ons geliefde broeder Paulus ook met die wysheid wat aan hom gegee is, aan julle geskryf het. Net soos in al die briewe, hy spreek daarin oor hierdie dinge, waarvan sommige swaar is om te verstaan, wat die ongeleerde en onvaste mense verdraai, net soos die ander skrifte, tot hulle eie verderf en vernietiging. Nou dat julle dit dan vooruit weet, sê hierdie teks, geliefdes, moet julle op julle hoede wees, dat julle nie miskien meegesleep word deur die dwaling van sedelose of wettelose mense en wegval uit julle eie vastigheid nie. Maar julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Saligmaker, Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid toe, nou sowel as in die dag van die ewigheid. Amen. Kom ek en jy bly in ons harte soek na die nederige en selflose onskuld van 'n kind, gereed om te luister, gereed om te buig en gereed om sy woord te hoor en te gehoorsaam, al is dit vir jou en vir my ongemaklik. Mag die Here hierdie kosbare waarhede vandag in jou hart vir jou duidelik oopbreek, terwyl jy jouself in jou binnekamer gaan toesluit en sy Heilige Gees sal vra om die dieper waarheid hiervan vir jou oop te breek. Daar is 'n lied wat my elke keer so bewus maak van die grootsheid van God. My elke keer weer tot daardie besef laat kom. Hoe is dit moontlik dat mense ooit kan sê dat God nie bestaan nie? Sing saam met my as jy hierdie woorde ken vandag. O Heer my God, as ek in hierdie wonde en na die werke elke dag aanskou, die son en die maan, die aarde, sterre, wolke, hoe dit elke dag so onderhou, dan moet ek jou naam.
heerlik hier. U grootte naam.